Hoorie Liesel, as jy nou terugkyk, die dokters het vir jou maale gesê nee, ons dink nie daar's 'n toekoms of daar's hoop nie en hier staan jy, doktoraal in aptekerswese, paralimpiese atleet en jy's verloof. Vir ander mense met gestremdhede, kinders wat dalk opkyk na jou, wat struggle met hulle eie lewenspad, watse boodskap het jy vir hulle? Daar's nie 'n struikelblok wat te groot is om te oorkom nie. Ek het so 4 goeters wat ek gewoonlik net voor 'n resies half vir myself opsê en een van die goed is fokus op jou eie baan en vir my is dit nou relevant want ek hardloop in 'n baan, so om net op my baan te fokus, nie te fokus op die een langs jou of die een agter of voor jou nie, net te fokus op jou resies. Daar was al genoeg geredes en testimonies in my lewe om te weet dat niks onmoontlik vir God is nie. Solank as wat 'n mens hom die middelpunt van 'n mens se lewe maak en alles rondom hom draai, is geen struikelblok te groot om te oorkom nie.